deel van ons begin oor met God, begin oor in verhouding met die Here. Ons het gepraat oor onthou wie God is, onthou wie jy is, en onthou dat jy een nieuwe identiteit van hoop het. En laastens wil ek jou net herinner dat God jou in een nieuwe familie geplaas het. Die Here sit jou in een nieuwe familie, dit is een geestelike familie, dit is sy familie, waar die Here homself die hoof is. Hy sit aan die hooftafel, en ek en jy is deel van sy familie. Ons is kinders, ons is medekinders, ons is broers en sisters, in Christus, saam met hom. En soos ons standpunt inneem as kinders van God, en aanvaar dat ons deel van mekaar is, gebruik die Here sy ander kinders om ons te onderskraag en moed in te praat en by ons te staan as daar miskien moeilike sake is. En terselfde tyd kan ek en jy weer ander onderskraag as hulle deur moeilike tye gaan. Die skrif sê vir ons in Psalm 68 sê hy, die Here God is 'n vader vir die wese, 'n beskermer van die weduwees. Dit is God in sy heilige woning. God is 'n vader. En net soos 'n vader, sien hy om, of gee hy om, vir sy kinders. God gee aan die eensame 'n tuiste. Miskien voel jy eensaam vandag. Miskien voel jy verwerf vandag. Die plek waar jy behoort, is in familie. Hy sê ook, die wat gevange is, lei hy na vryheid. Maar die opstandelinge woon in 'n verlate woestyn. So as ons nie ag gee op sy woord, dat hy ons in familie wil plaas nie, as ons opstandig teenoor dit is, sal ons aanhou in 'n woestyn wêreld lewe. Woestyn wêreld waar dit alleen is, waar dit dor is, waar dit droog is, waar dit nie lekker is, waar die son op ons neerskyn in hittegolwe. En dit is nie 'n plek waar God sy kinders wil hê nie. God wil hê ons moet in familie wees. Hy plaas ons in familie, om deel te word van 'n liggaam, die liggaam van Christus. So vandag, dat die Here jou seën, in Jesus naam.